Almal, ek is Johan Dempers. Dit is ons tweede besoek hierso en ons is baie bevoorreg om hier te wees. Laaste keer het ek gepraat oor my besigheid Survival Africa, waar ons nagsig en thermal toerusting bemark. Dit is wissel tussen geweerteleskope en verkykers ensovoorts. Vandag praat ek oor iets anders en dit is oor my boek wat ek geskryf het. Die boek se titel is Journey Through Many Worlds. Hy is ook in Afrikaans beskikbaar. My reis deur wêrelde. En dit gaan in kort oor die Engels, daar's 'n Engelse gesegde wat sê a wish is a desire without an attempt. Ons sê altyd ja, ons wens ons kon dit doen, ons wens ons kon. Ek het as jong man het ek gewens vandat ek baie jonk is, ek kan na die Amazone toe gaan. Die Amazone was altyd 'n plek wat my gefassineer het en vir my interessant was. En ek gaan dit nou baie kort opsom. Ek het die geleentheid gekry om Amazone toe te gaan 'n klompie jare terug op 'n 6 maande ekspedisie, 'n fotografie-ekspedisie deur die Amazone wat gewissel het. Ons het begin in die Andesgebergtes in Peru en ons het dit deurgevat in die Amazone kom deur die een van die langste sytakke van die Amazone, die Rio Juruá, en alles wat daarmee saamgaan. Tydens hierdie ekspedisie, fotografiese ekspedisie, ek wil net sê was ons bevoorreg nie, want ons het nie toe so gedink nie, maar het ons 'n ondervinding gehad waar ons gevang was deur Indiane in die Amazone en aangehou was vir 'n tydperk van 6 dae wat nasionale en internasionale nuus ook gehaal het. Nou in my boek skryf ek oor al hierdie verhale en wat gebeur het, maar behalwe dit ook oor my avonture en wedervarings in die Suid-Afrikaanse weermag, waar ek 'n trotse soldaat was baie jare terug, en ook by ander maatskappye soos Executive Outcomes en 'n paar ander. Hulle sê ek moet nou ophou praat. Koop gerus my boek en gesels met my. Lekker dag.